Goedemiddag, ek is Leonora Ferreira. Ek is vandaag hier om met julle die kort verhaal Rooikoos Willemse soek, die ramp en een man kom thuis te behandel. Ek is die onderwijzeres bij Beinsvlei gecombineerde school en vandaag gaan ek bykie met julle die kort verhaal deel. Ons gaan begin met Rooikoos Willemse soek. Ons allemaal ken nou al vir ou Rooikoos, hoe lang is hy nie al deel van ons nie. Reg, Rooikoos Willemse soek. Rooikoos Willemse, dis die hoofkarakter van die story. Rooikoos, sy hare was rooi en het 'n rooi, lang rooi baard gehad. Dis hoekom hulle hom Rooikoos genoem het. Hy was 'n groot en sterk man. Rooikoos se swakpuntjie was alkohol en die skrywer se swakpuntjie was nieuwsgierigheid. Nou goed, alles het begin. Dan het ons daar gesê, Rooikoos het alles verloor. Kyk, hy het sy pa se plaas verloor, sy eie stukkie grond en sy oorlede vrou se plooitjie. So hy het so baie gedrink dat hy naderhand nie eens meer omgegee het nie. Hy het net sy geld so uitgegee. Tot hy naderhand niks meer oor nie, dis toe hy nou in die hotel opeindig. Hy het daar 'n kamer gehad en sy kamer se nommer was nommer 11. Dit is ook belangrik dat julle weet dat hy in kamer nommer 11 gebly het. Reg. Daai Saterdag waar alles toe nou begin het is voor die wedstryd het almal altyd eens hotel toe gegaan om 'n bietjie ietsie te gaan eet en ietsie te gaan drink, maar kyk, toe Rooikoos nou al klaar die oggend vroeg, hy het omtrent seker al, hy het al daai oggend 10:30 begin om te drink. So met al die tyd wat die Barry Duilers daar aankom, was hy toe nou al redelik ver boomse kant toe. Hy het nie eens meer geweet wat om hom aangaan nie. Hy het ook nie eens meer omgegee hoe hard hy vloek en wie om hoor en of al vroumense in geselskap was of hoe om ook al nie. Nou voor die wedstryd in die kantien gaan die manne ietsie eet en drink. Rooikoos en Barry Duilers begin risie maak. Rooikoos vloek en hy praat kliphard. Die hotel eienaar het toe nou daar tussen ingekom en hy het toe nou die hele ding stop gesit en gesê okay, julle Stop. En Rooikoos het toe nou agterna gevloek en gesê, weet jy, ek gaan julle daar kry vanmiddag. Sien julle by die rugbywedstryd. Ek sal daar wees. Wat hy toe nou, maar hy het vreselike woorde gebruik toe hy nou hier agter hierdie mense aanskree. En toe dit toe nou die tyd aanbreek vir die rugbywedstryd, toe hulle kop aan kop gespeel. Nou kop aan kop is gelyk op. Hulle is die heeltyd, hulle punte is so soos in die sokker ook 1-1 of 3-3. Hulle is die heeltyd gelyk. Niemand gaan dit is soos 'n dit mens kan eintlik sê dis 'n draw. OK. Barrydale het 'n goeie span gehad daardie jaar, maar die tuisspan was swak. So hulle het eintlik was die Rooikoos se dorp se span was nie so goed gewees nie. Hulle het 'n baie swak span gehad en Barrydale se span was baie beter gewees. Hulle kon eintlik nie daai wedstryd verloor het. En voor die einde van die wedstryd het die Barry Duilers toe nou 'n strafskop gekry. En met die staan Rooikoos toe nou hier agter die pale en hy begin toe nou gil en skreeu. Eintlik het hy vreeslik lelik gevloek toe die ou nou die strafskop wat 'n penalty kick is moes doen. Toe vloek Rooikoos hom en hy skop toe die bal heel mis en niemand wen die wedstryd nie. So hulle het gelyk opgespeel. So as iemand vir jou vra, as hulle vir jou vra in eksamen, wie het die wedstryd gewen, dan sê jy dit was gelyk op, niemand het gewen nie. In die kroeg na die wedstryd. Toe is almal toe nou weer terug daar na die kroeg toe. En Rooikoos is almal se held. Kyk, hy is almal se hero want hy is toe nou die rede dat Barry Duil nie gewen het nie. So hy het toe nou almal koop vir hom net drankies, en hoe meer hulle voer om naderhand, hy het naderhand eens meer geweet wie en wat hy is nie. Hy het so baie gedrink dat hy bewusteloos neergeslaan het, hy het sommer reg agteroor geslaan, uit soos 'n kers, niemand, hy weet niks wat om hom aangaan nie. Goed, toe die Barry Duilers hom gevat, hulle het hom ontvoer, toe vat hulle hom na Barry Duil toe, en hulle gaan boek hom toe daar in 'n kamer in die hotel in. Wat hulle toe nou verder doen is hulle skeer sy baard af. Hulle kleur sy hare swart. Hulle trek sy klere uit en hang dit mooi netjies oor. Hulle maak hom toe. Hulle sit hom in die bed en hulle betaal vir hom om die nag toe nou sommer daarso oor te slaap. Laat hy dit nou afslaap. Goed. Hulle het toe nou
Die volgende ochtend toe hy wakker word, toe die kelner van die hotel vir hom sy koffie gebring. Toe hy uiteindelijk wakker word en by homself kom, besef hy maar hoorie, die plek lyk dan nou nie soos sy kamer in sy thuisdorp nie. En hy gaan kyk toe in die spieel. En wat hy toe daar sien is, sy gesig is skoon, sy hare is swart, en hy kan niks onthou nie. Hy weet nie, hy is so gepoesel dat hy nie weet wie en waar hy is nie. Hy weet nie hoe hy daar gekom nie. Hy weet nie, hy weet niks nie. Hy kyk by die venster uit en hy sien nie die stadsaal nie, want in sy dorp is die stadsaal reg oorkant sy kamervenster. Maar hier sien hy nou net 'n appelboord. Hy het toe sy gaan en hy het sy klere aangetrek en na die ingangsportaal toe gegaan, na die telefoonhokkie toe. Want kyk, hier is baie lang teruggeskryf, so hulle het nog van hierdie telefoonhokkies gebruik gemaak. Hy het toe nou daar so bel, hy toe nou sy dorpse hotel. En met die antwoord, ou Jan, die skoonmaker van sy hotel. En al wat hy toe nou op daai stadium kan sê is, gaan kyk, Jan, is dit jy? Gaan, ken jy vir Rooikoos? Gaan kyk asseblief in sy kamer of hy daar is. En as hy daar is, mag, wie weet wie ek is. Hy weet nie, want hy weet nie, eers wie is hy nie. Hy herken homself nie, toe hy homself in die spieel sien nie. Nou goed, hulle kan ook vir jou vra, wat het jy geleer uit hierdie story uit? Die les wat jy geleer het. Dit is nogal belangrik dat julle weet, elke story, of elke kort verhaal, daar is 5 kort verhale. Nou ek gaan nou vandag 3 doen. Die les wat ons leer uit hierdie verhaal, is baie belangrik. So jy kan daar sê, die les wat jy leer is, moet nie te veel drink nie, drank kan jou leven vernietig. Jy kan even daar sê, moet nie ander mense verneder nie. Dit kan jy ook skryf, dit is ook 'n regte antwoord. Dit is nie verkeerd nie, maar die makliker een is die les wat jy leer, is die makliks een om altyd te sê, drank kan jou leven vernietig. Nou, as ons nou verder gaan, he, het ek gegaan en ek het 'n paar van die algemene vrae vir julle uiteengesit. Reg, wat hulle vrae. Na, die algemene vrae. Dit is, hulle gaan dalk nie in presies dieselfde woorde vir jou dit vrae nie. Hulle gaan dit, daar's verskillende maniere om een vraag te vrae. So gaan kyk bietjie daarna, as jy kyk na vraag 1. Ag, vraag nommer 3. Hoe lyk Rooikoos? Dan kan jy sê, hy het rooi hare en hy het 'n rooi baard. Nou kyk na gaga, dan kyk jy daar na vraag nommer 7. Daar sê hulle, waarom het Rooikoos Willemse die naam Rooikoos gehad? En dit is ook, sy hare was rooi en sy baard was rooi. So, daar is baie maniere om een vraag te vra, om dieselfde antwoord te kry. So, dit is belangrik dat julle die basiese goedjies weet van elke verhaal. En as jy hierdie kan, as jy die antwoorde het vir hierdie, dan het jy die basiese goedjies. So as ons gaan kyk, wat is Rooikoos se sak swakpuntjie? Nou van die begin al weet almal Rooikoos se swakpunt is drank. Hy het vreeslik baie gedrink, so met ander woorde dit was drank. Jy kan even sê hy drink te veel. Of hy was alkoholist, dis ook reg. Dan het hulle ook vir jou gevra, wat is die verteller se swakpuntjie? Nou die verteller het gesê, hy is baie nuuskierig, so jy kan daar sê, dis nuuskierigheid. Reg. Dan is dit, hoe lyk Rooikoos? Ons almal weet, hoe kom ons, Rooikoos sê vir ons, sy het rooi hare en hy het 'n rooi baard, né? Dan vra hulle vir ons, noem 3 dinge wat Rooikoos verloor het. Nou as jy vra wat het hy verloor, dan gaan dit wees sy stukkie grond, sy pa se plaas wat hy geërf het, sy inheritance, sy pa se pa se plaas, en sy oorlede vrou se plooitjie.
Reg, dan kan hulle vir jou, dan gaan kyk ons by nommer 5. Wie het die risie tussen Rooikoos en die Berrieduilers gestop? Wie het die vrede bewaar? So dit is twee vrae wat verskil, maar hulle dieselfde antwoord. Nou wie het die risie gestop of die bekleierij gestop? Dit was die hotel eienaar of die eienaar van die hotel. Na? Reg. Jy kan enig een van die twee skryf, want al twee is reg, dis dieselfde ding. Nou het ons hier gekyk by nommer 6. Wat het die Berrieduilers daar kom doen? Nou, wat is sportstoot het allemaal daar die dag gekyk? So, hulle het kom rugby speel, nee, dit wat rugby wedstrijd kom speel, en hulle het kom, die mense het kom rugby kyk, nee, hoe die twee dorpe teen mekaar speel. Waarom het Rooikoos Willemse die naam Rooikoos gehad? Hoekom het hulle om Rooikoos genoem? Weer eens soos by vraag nummer 3, hoe lyk hy? Hy het rooi hare en 'n rooi baard. Goed. Waar het Rooikoos gebly? Nou waar het hy gebly? Hy het mos nou nie meer 'n plaas nie, hy het nie meer 'n huisie. Waar bly hy nou? Hy bly in die hotel, nee? Hy bly in die hotel. Reg. Daar so is dit. Waarom het hy daar gebly? By nommer 9. Vraag nommer 9. Waarom het hy daar gebly? Want hy het kry kos en hy hoef nie ver te loop. Te loop na die kroeg toe nie. Reg. Dan, wat was sy kamer nommer gewees? Sy kamer se nommer was nommer 11. Reg. Waarom het allemaal vir hom drankies gekoop daar die saterdag na die wedstrijd? Hoekom het hulle vir hom gaan drankies koop na die wedstrijd? Want hy het die oorsaak dat sy dorp nie verloor het nie. So hy is die oorsaak dat sy dorp nie verloor het nie. Goed, hoe laat het die Rooikoos daar die saterdag begin drink? Hulle kan vir jou ook vra, hoe laat het hy begin drink? Dan gaan jy sê, 10:30 die ochend het hy al begin poza, nee? Wie het toegesien dat Rooikoos kos kry? Wie het gekyk dat Rooikoos kos kry? Want kyk, as hy het so baie gedrink, dat hy nie eens meer gewaarde het oor kos nie, hy het nie omgegee, hy het nie geëet nie. So wie het gekyk dat hy daarom kos kry? Die hotel eienaar. Of die eienaar van die hotel, dis dieselfde ding. Wat het die Berrieduilers met Rooikoos gedoen? By vraag nummer 14. Wat het hulle met hom gedoen? Hulle het hom ontvoer en sy hare swart gekleer en sy baard afgeskeer. Hy het nie meer 'n baard nie en sy haar is pik swart. Wat sien Rooikoos in die spieël? Toe hy toe nou uiteindelik by homself kom, wat het hy toe nou gaan kyk? Hy gaan kyk toe in die spieël. En wat sien hy in die spieël? Hy sien skoon gesig en swart hare. Reg. Toe hy dit toe nou sien, toe hy sy koffie gedrink en hy besluit toe neem, hy gaan nou maar gou-gou 'n bietjie bel. En hy bel toe nou
na sy dorpse hotel toe. Vir wie bel Rooikoos? Na sy, hy bel na sy dorpse hotel, nee? Ok, toe vraag hulle vir hom, wie antwoord die telefoon? Wie het geantwoord? Het was Jan, die skoonmaker, nee? Het toe nou geantwoord. En met hierdie het Rooikoos en of ou Jan gevra. Waarom bel hy hom? Om vir Jan te vra om te kyk of Rooikoos in sy kamer is. Daar is, nee? Ok, so hierdie gaan ek nou net vir julle so skuif. Hierdie is alles jou basiese vraag. As jy dit kan doen, dan gaan jy die meerderheid van jou vraagstel kan beantwoord. Maar nou is dit ook baie belangrik dat jy onthou, as hulle vir jou vraag, wat dink jy? Nou, ek gaan nou sommer een voorbeeld van een vraag, sommer vinnig hier neerskryf. Ek gaan nou sommer so maak. As hulle vir jou vraag in die vraag stel, dink jy dit is reg wat die Berrydalers dink jy dit is reg wat die Berrydalers met Rooikoos gedoen het? Dan gaan jy, beteken dit, jy moet die vraag antwoord. Jy moet jou antwoord gee, wat dink jy daarvan? As jy gesê het, ja, dis reg, ja. Dink jy dis reg, ja, dis reg. As jy dit sê, jy moet onthou, jy moet dit altyd motiveer, want jy gaan nie 'n punt kry vir net ja nie. Jy moet sê, ja, dis reg, want hy het lelik gevloek. Dan gaan jy jou punt kry. Anders gaan jy, as jy net ja of nee sê, gaan jy nie jou punt kry nie. Reg. So jy moet onthou, as jy dink jy vraag kry of motiveer, moet jy sê, hoekom jy so sê. Reg. Dan het ons na Rooikoos se algemene vraag met julle behandel. Goed. Dan kan ons begin om te kyk na 'n man kom tuis. Nou, 'n man kom tuis. Goed. Hierdie storie vertel hulle vir ons van Gous. Die verteller vertel vir ons van Gous, die man wat hy die dag opgelaai het. Ok. Nou, die verteller is gewoonlik baie gelukkig. Hy gee nie om om alleen te ry nie. Hy ry baie ver en gewoonlik hy gee nie regtig om alleen te ry nie. Dis vir hom lekker, want dit gee vir hom kans om dinge rustig met homself te sit en uitsorteer. Maar op daai spesifieke dag het die pad toe nou vir hom baie lank geraak. En hy besluit toe, ok, hy sê, want dit het gereën en dis die ruitveers in die venster, en hy het toe nou gedink, weet jy, as hy nou mooi ry, sal hy nou nog 4 ure sonder geselskap moet deurbring. Reg. En toe met dit, staan daar 'n man langs die pad. En die man wys met sy duim, dat hy wil saamry. En die verteller stop toe nou, om die man op te laai. Nou, die man wat hy oplaai, sy naam is Gous. Gous staan langs die pad. Hy wys met sy hand, hy wil saamry. Hy het 'n koffertjie, dis 'n tassie, lospakkies, 'n halwe sakkie limoene as bagasie. Hy werk op die pad. So hy is 'n padmaker, hy bou paaie vir 'n lewe. So hy werk eintlik ver van die huis af. Hy gaan baie min huis toe. Nou Gous het toe nou begin praat oor sy gesin. Hy vertel toe nou vir die verteller van sy gesin. Hy sê, sy vrou en sy kinders bly in Wilgerspruit. Dis 500 kilometer Wilgerspruit toe en 1000 kilometer heen en weer.
So met ander woorde, jy kan gaan, as hulle vir jou vra, hoe ver werk Gous van die huis af, kan jy sê 500 kilometer of 1000 kilometer heen en weer. Het is belangrijk dat jy daai heen en terug onthou as jy skryf 1000, nê? Hy sien sy gesin een keer per maand vir 'n naweek, so hy gaan een keer 'n maand huis toe. Hy is middeljarig, hy is omtrent so 40 jaar oud. Hy het 5 kinders. Reg. Hy het 5. Die oudste eenetjie is Gawie, hy is 9. Petrus het begin skool gaan, so hy is by graad 1, hy is grade 1 daai jaar toe nou. Dan het hy die tweeling, die twins, is Hester en Andries, hulle is 5 jaar oud, en Sini, die jongste een, die babiekie van die klomp. So Gous het 5 kinders. Jy moet onthou, as jy vir jou vra, hoeveel kinders het Gous? Hy het 5 kinders gehad. Okay. Gous is 'n baie positieve persoon. Vir elke negatieve ding in die lewe, soek hy 'n positieve daarin. So hy sien altyd die, hy sien die bright side van elke situasie raak. Hy sien die positief van die situasie raak. Reg, hy is 'n positieve persoon en hy sien die positief in elke slegte ding, nê? Ok, as ons allemaal maar toch net so wil wees. Nou, Gous se werk, hy werk as 'n padmaker. Hy sê hy geniet dit. Hy is besig met die pad na die Skurweberge toe. Hulle bou die pad na die Skurweberg toe. Hy praat van die geel eisterperde. Dit is nou die stootskrapers en die lorries en alles wat toe nou help om hierdie pad te bou. Hy gaan een keer 'n maand ry hy 1000 km huis toe. Nou, dis eintlik 500 km huis toe en 500 km weer terug na die werk toe. Wat hy een keer 'n maand gaan hy nou gaan kuier hy vir sy gesin, vir sy familie vir die naweek. Hy werk, terwyl hy op die paaie werk, bly hy in 'n tent. Hy het nie huis nie, hy het 'n tent. Reg. Hy bly in 'n tent, sy nomadiese kamplewe pla hom nie. Nomadies, hy geniet dit, hy het nie 'n saak nie, hy het pla hom nie. Hy is so rustig met dit, dit pla glad nie vir hom nie. Die voordele van sy werk is, hy kry die wêreld gesien, hy ken die wêreld soos die palm van sy hand, baie goed. En wat hulle ook sê, wat ons kan sê sy voordeel is, hy sê, hy dien sy medemens, nê? Hy dien sy medemens. Ok. So het hy toe nou vir die verteller vertel van sy gesin en sy lewe as 'n padmaker, hoe sy werk is en wat hy alles doen. En toe hy toe nou naby Wilgespruit kom, toe begin die man nou so 'n bietjie senuwees raak. Reg, hy raak nou 'n bietjie senuwees. En hy sê toe vir die, kyk die hele tyd op sy horlosie en dan kyk hy hoe vinnig ry die kar en dan sê hy nee, ons gaan lekker vroeg daar wees. En jy kan toe nou sien toe nader aan die huis kom, hy raak nou 'n bietjie ongemaklik. Jy weet, hy raak nou haastig, hy raak nou kriewelrig, hy wil nou huis toe gaan. Toe sê die verteller vir hom, hy moet hom by die hoofstraat aflaai. Hy wil nie, hy moet hom voor die huis aflaai nie, hy sal huis toe loop. Reg. En die verteller sê, maar jy gaan swaar dra aan al jou goedertjies. Kom ek laai by die huis af? Hy sê, nee, ek wil nie by die huis afgelaai word nie, ek wil huis toe stap. En hy verduidelik toe vir hom, dat as hy huis toe loop, is dit vir hom baie spesiaal. Hy het nie gesê spesiaal nie, maar hy sê as hy huis toe loop, dan gaan die eerste ding wat hom gaan sien, is sy hond, die Ntja, gaan hom eerste sien. Dan sal hy hardloop en blaf, en met die sal al die kinders uit hardloop en op hom afstorm, en sy tweeling sal die twins gaan heel voor hardloop, nê? Dan sal hy al sy goeders neergooi, dan sal hulle nou neergooi, en dan sal hulle vang, en hulle sal druk, en dan is die vrou agterna, en dan sal hulle allemaal toe nou help oppak, en hulle sal nou huis toe gaan. Reg. So dit is belangrijk dat jy weet hoe die hele ding gebeur, nê? Want hulle kan vir jou vra, rangskik die volgende gebeurtenisse in die regte volgorde. Dan gee hulle vir jou 4. Dan moet jy weet, die hond het hom eerste gesien. Dan sal die kinders uit haar klop. Dan gaan hy al sy goeders die neergooi en hy sal allemaal druk en groet en dan sal hulle huis toe loop. So dit is belangrijk om te weet die gebeure, die volgorde
van die gebeure, nee? Het is belangrijk dat jullie dit weet. Die volgorde van hoe dinge daai dag gebeur. Goed. Nou, hy het met sy goedertjies wat hy saamgevat het, kan hulle ook vir jou vra wat sy bagasie het gous by hom. Hy het 'n halwe sakkie limoene, hy het 'n brood, dame skoene, 'n koffertjie en ander lospakkies. Reg. Dis die goedertjies wat hy nou saamvat huis toe om vir sy gesin ietsie te gee wat hy nou vir hulle saamvat, né? Nou vra hulle vir jou die les van die kort verhaal. Dit is altyd belangrik, wat leer jy uit die kort verhaal? Wat se les het jy uit die kort verhaal geleer? Ons moet die positiewe in die lewe raak sien. Ons moet altyd hard werk. Jy moet hard werk. Ons moet getrou wees aan ons gesin en ons lief wees vir ons gesin. Nou, enige een van die drie, jy kan enige een van hulle neerskryf. Dan gaan jy jou punt kry. Jy hoef nie al drie te ken nie. Jy moet net weer die les van die verhaal kan enige een van die drie wees. En dit is belangrik dat jy dit neerskryf. Reg vir 'n punt. Ek het ook vir jou 'n paar van die algemene vrae uiteengesit van 'n man kom tuis. Dit is so half, as jy hierdie vrae so het, het jy opsomming van die hele story. Dit sal jou help om die ding lekker te kan verstaan. Nou vra hulle vir ons, waarom het die verteller vir Gous opgelaai? Hoekom het hy daai dag gestop? Want ek meen, jy gaan ons nou nie stop om enig iemand wat hy langs die pad op te laai nie, dis gevaarlik. Nou vra hulle, hoekom het hy die man, die verteller, waarom het die verteller vir Gous opgelaai? Hoekom het hy hom opgelaai? Hy het geselskap gesoek, né? Goed. Hoe weet ons Gous wou saamry? Hulle vra ons, hoe weet ons Gous wou saamry? Hy het met sy duim gewys, né? Hy het met sy duim gewys dat hy wou saamry. Nou, hy het gehaik. Hy het met sy duim gewys, hy wil saamry. O, ek skryf vreeslik lelik. Sy duim, nê? Waarom was die verteller gewoonlik doodgelukkig om alleen te ry? Waarom was hy gelukkig om alleen te ry? Hy sê dit was vir hom baie lekker, want dit gee 'n mens tyd om te dink, nê? Gee hom tyd om te dink en dinge uit te sorteer. Reg, dit gee hom kans. So hy was gelukkig om alleen te ry, want dit gee hom kans om dinge te deurdink en uit te sorteer. So eintlik wat 'n mens kan sê is die man was happy om alleen te ry, want dit het hom kans gegee om met sy hart te praat. Hy praat met die hart. Reg. By nommer 3, jy kan sê hy dit gee hom kans, dit daai beteken net dat hy met sy, hy praat met die hart. OK. Waar bly Gous se gesin? Waar bly sy gesin? Op watter dorp woon Gous se vrou en kinders? Sien julle dat dit een antwoord is? Dis twee verskillende vrae, maar hulle dieselfde antwoord, né? Op watter dorp bly hy? Hulle bly op Wilgerspruit. OK. Sy gesin, hulle bly op Wilgerspruit. Reg. Hoe ver werk Gous van sy huis af? Hoe ver werk hy van sy huis af? Hy werk 500 kilometer. Nee, hy werk 500 kilometer van die huis af. Of 1000 kilometer heen en terug, né? Heen en weer. OK. So enige een van die twee, jy kan hom daar enige een van die twee neerskryf. Enige een is reg. Jy hoef net een neer te skryf want jy gaan net een punt kry. OK. Watter pad is hulle besig om te bou? Waar was Gous besig om 'n pad te maak? Die pad Skurweberg toe, né? Watter pad hulle besig om te bou? Die pad Skurweberg
Na? Hoe weet ons dat hij haastig is om bij die huis te komen? Hoe weet ons dat die man is nou haastig? Hij zit niet stil nie. Hij kijkt op zijn horlosie, nee? Kijk op zijn horlosie. En hij kijkt hoe pinnig die verteller rij. Nou, oké. Okay. Dan, waar bly Gous as hy werk? Waarin het Gous gewoon terwijl hy bezig was om paaie te maak? Waar is wat hy ingeblij? Hy het in een tent geblij, nee? Hy het in een tent geblij. Oké, okay, bij nummer 9. Vra hulle vir ons. Gee of noem 3 voordele van Gous se werk. 3 voordele daarvan. Dan kan je gaan sê, hy sien die wereld. Hy ken die wereld. Hy ken die wereld. Raag. Dan kan jy daar sê, hy dien sy medemens. Dien sy medemens. Oké. Okay. Noem 3 redes waarom het harde werk is om paaie te bou. Nummer 10, dit is die heel dag, in die son, die stof en lawaai. Want onthou, die trekkers en die stootskrapers maak vreselike geraas, nee. Oké, okay, so dat is nummer 10. Dan kyk ons bij nummer 11. Nou, hulle vra, waar is Gous se eerste vrou en 2 kinders? Wat het met Gous se eerste vrou en 2 kinders gebeur? Nou, hulle is oorlede, reg? Hulle is oorlede in 'n motorongeluk, nee? Sien. Dan vra hulle vir jou weer. Hoeveel kinders het Gous? Hoeveel kinders het hy? Hoeveel kinders het hy? Hy het 5 kinders, nee? Hy is 'n sterk man, hy het 5 kinders. Hoor julle? Hy het 5. Hoe dikwels gaan hy huis toe? Hy gaan, hoeveel keer gaan hy huis toe? Hy gaan 1 maal 'n maand gaan hy huis toe. Oké. Okay. Hy gaan 1 maal 'n maand huis toe. Watter bagasie het hy, wat het hy, nommer 14, wat het hy vir sy vrou gevat? Hy het vir sy vrou iets saamgevat. Wat het hy vir haar gekoop? 'N paar skoene. Nee, hy het vir sy vrou mooi skoene gevat. Nommer 15, watter bagasie het hy by hom? Sien julle, hulle vra vir jou watter bagasie het hy. So, gewoonlik wil hulle so 3 van hulle hê vir 3 punte. Maar het is altijd beter om een extra enetjie by te sit. Hy het 'n halwe sakkie limoene. Halwe sakkie limoene. Hy het sy skoene vir sy vrou, die skoene, 'n brood en 3 los pakkies. Maar jullie gaan kijken, als jullie opsomming kyk, gaan jullie zien dat daar meer is. Maar maak zeker dat je tenminste so 3 van hulle weet. Jy moet weet hoeveel, wat het hy by hom gehad. Tenminste 3 van hulle moet jy weet. Reg. Dan, waarom moes hy vir Gous, wacht, nummer 16, skies nou, is hier die juffrou se kop teen mekaar. Waar moes die verteller vir Gous aflaai? By die hoopunt van die hoofstraat, nee, by die waarom wil hy by die boopunt van die hoofstraat afgelaai word? Hoekom wil hy daar afgelaai word? Want dit is vir ons spesiaal om huis toe te loop. Die thuiskoms, dis waar oor die hele verhaal gaan. 'N man kom thuis, dit gaan oor die thuiskoms. Reg? Hoekom wil hy nie by die huis aflaai nie? Want dit gaan oor die
thuiskoms, nee. Hij wil zijn gezin verras. Hij verras zijn gezin. Hij surprise hulle elke keer, nee. Dus vir hulle baie lekker, is something special. Hulle het baie speciaal wat hulle so doen, nee. Hij verras zijn gezin so. Het is baie speciaal, want hulle sit nou daar, die hondjie sit by die hek en wacht vir gous, en as hy vir gous sien, dan blaf hy, en as die hond blaf, dan hardloop al die kinders, en dan weet hulle, dan weet die ma ook, dan los sy al haar goedertjies, en sy gooi dit neer, en sy hardloop in die straat in. Reg, om te gaan kyk, waar is haar man? Waarom wou gous nie by die huis afgelaai word nie? Wat ek nou precies wat ek gesê het, dit sal nie so lekker wees nie, sy gesin groet hom baie speciaal, nee? Die thuiskoms is speciaal, reg. Oké, okay. Nou, hij wil zien hoe gous sy gesin groet. Wat is die rede dat die verteller nie rei nie? Hoekom het hy nie gerei nie? Want hy is nieuwsgierig, hy is nieuwsgierig. Hy wil sien hoe gous sy gesin groet. Okay. Nou, hierdie is ook jou basiese goeder, jou basiese vraag van jou verhaal, wat jy moet weet, van een man kom thuis, as jy dit weet, dan ken jy amper die hele story. Dit is die belangrike goed in die story. So jy sal sien, dit is in jou opsommings ook, en as jy gaan kyk in jou boek, dit sal die belangrike goed wees. Wat hulle lief is om te vra. Hulle vra dit nie altyd precies selfde nie, hulle verander. Hulle change die questions of format, nie? Hulle vra om jou tommel bietjie anders ter, na. Goed, so dan is dit vir 'n man kom thuis. Nou, kan ons gaan kyk na die ramp. Nou, as ons gaan kyk, die ramp, dit gaan oor 'n gesin. Nee? Die mama en die papa en die drie kindertjies was allemaal met vakantie gegaan, daar in Houtbaai. Hulle het gaan vakantie hou en toe is dit die een ramp na die ander. Die titel van die verhaal verwys na die ramp waarin die weldoener dood is. Dit was die grootste ramp in die verhaal. Maar ons sal nou daarby kom. Nou, in Houtbaai, hulle was in Houtbaai, hulle het bietjie gaan vakantie hou, hy en die verteller en sy gesin. Maar terwyl hulle daar met vakantie is, toe word die vrou siek. Sy het siek geword. Toe sê hulle van, okay, nou, het hy 'n dokter daar op Houtbaai, en die dokter is ook so oud, hy weet nie eintlik meer regtig wat doen hy nie. Maar toe sê hulle, toe nou het hy vir hom, dokter van Kaapstad af laat kom en gesê sy vrou het 'n bloeiende maagseer. Dis 'n ulcer, nee, die maag is seer, bloeiende maagseer. Sy vrou was te siek om met die en moet met die vliegtuig huis toe gaan. Toe sy nou 'n bietjie beter word, sy sal nie kan ry van Houtbaai af na Port Elizabeth waar hulle gebly het nie, want dit is baie ver en die kar se dis net te ver. Die kar se rit gaan vermoeiend wees, so dit gaan bietjie erg wees vir haar, sy gaan baie seer hê. So sy moes toe na huis toe vlieg. Reg. Maar die oggend het 'n huurmotor. Is 'n taxi. 'n Taxi of 'n huurmotor wat haar moet lughawe toe vat. Sy moet by die dinges kom, by die lughawe kom, maar die man moet vroeg genoeg, hy moet ry laat hy in Port Elizabeth kom, dat hy sy vrou die volgende oggend op die lughawe kan kry. So hy en die drie kinders het toe nou die Sondag aand, het hulle toe nou al gery. Die vrou het toe nou daar gelos, dat die taxi haar kom haal, die volgende oggend in haar lughawe toe vat, en dan sit hulle nou, dan het hulle toe nou die Sondag aand kom staan, en hulle toe nou gery, dat hulle die volgende dag, hulle ma op die lughawe kan kry. Okay. Die kinders het baie gehuil, want hulle het geglo, hoekom het die kinders gehuil? Hulle het geglo, hulle ma is besig om dood te gaan. Want mama is nie in die kar nie, nou waar is mama? Kinders verstaan nie altyd waar is mama nie, so hulle het die hele tyd gehuil. Die verteller en sy kinders ry huis toe, sodat die volgende dag
hulle ma by die lughawe kan kry. Maar hulle het aan mekaar gehuil die heel pad. Toe hulle in Swellendam kom, het die kleinste enetjie, die jongste, 'n koors gekry, 'n fever, né? So dit is al klaar, dis 'n ramp. Soos hulle sê, dis 'n ramp, want die kind het koors, en as 'n kind koors is, is hulle nie baie lekker nie, dan huil hulle en hulle is nie, hulle voel nie lekker nie, hulle is mislik. Die verteller gee aspirine vir die koors, die aspirine, dis is panado stroop, die panado, wat hulle vir die kind gegee het om die koors af te bring, dat hy nie so high fever het nie. So raak die aspirine nou klaar. Reg? Dit het laag geraak. Daar was nie genoeg nie. Dit was 'n moeilike rit. Hulle gaan vir jou vra, hoekom was dit 'n moeilike rit? Dit was 'n moeilike rit, want dit het donker geword. Dit het hard begin reën. Die wind het gewaai. Die kus, die pad is vol draaie en passe. En die kinders huil. So jy kan enige een van daai, hulle vra gewoonlik twee, so jy kan enige een van daai twee of drie, kan jy neerskryf en jy gaan jou twee punte kry. So is belangrik dat jy maar weet wat, hoekom is die pad moeilik, hoekom was dit 'n moeilike rit. Goed, so het hulle toe nou gery en hulle kom toe daar by Humansdorp aan. Nou is die aspirine op. Daar is nie meer nie en die kind het nog steeds koorts en die aspirine is klaar. Nou wat gaan ons nou doen? Ok, hy vra toe vir die petroljoggie of daar nie 'n apteker is nie en waar woon die apteker en die kan nie vir hom sê nie. En daar's geen dokter, daar's geen apteker, daar's geen aspirine nie. So besluit hom, hy het nou nie 'n keuse nie, hy sal nou maar moet verder ry. En hy ry toe nou. Hier op Jeffreys Bay gekom. Toe stamp hy, want is nou donker, hy ry in die nag in, nie. Toe stamp hy, hardloop daar 'n steenbokkie voor hom in die, voor die kar in. En 'n harde slag. En hy stamp toe nou die bokkie. Die kinders word wakker en die verteller sê nie, nee, hy gaan slaap verder, daar is niks fout nie, die motor is reg, ons gaan aan, ons moet by die lughawe kom. Later gaan die rooi liggie aan, die motor is stikkend. So die warning light het aangekom, wat wys dat die engine warm word, nee. Die waarskuwing liggie het aangekom en gewys die kar word warm. So die engine is baie warm en as die engine warm kan nie stadig ry, kan nie verder ry nie en hy gaan staan toe. Die verkoeler is stikkend, dit het losgeruk. Die waaier het 'n gat in die verkoeler geslaan en die water het uitgeloop. So die engine het nie meer water in en hy warm geword. So nou sit hy. Hy staan nou langs die pad, hy kan nie verder ry nie. Nou as iemand langs die pad staan, nou staan hy en hy soek help en mense kan niemand wil hom help nie. Reg? Niemand wil hom help nie. Hy staan toe nou maar daar langs die pad. En niemand stop nie. En dit reën. Katte en honde. Dit reën, dis 2 uur in die nag. Niemand stop vir verteller nie. Dis 'n ramp wat niemand stop nie en hy moet by die huis kom. Want daar is min verkeer en die motor sien hom nie in die reën en die lae wolke nie. Die kinders huil, die kleinste uil van hoë koors, die ene hy huil, die kleinste enetjie, hy bou net, hy net. Reg. Die kleinste uil van hoë koors, die verteller is papnat en koud en niemand stop nie. En hy maak toe 'n baie slim plan. Sy oudste seentjie staan saam met hom langs die pad. Mense sal hom jammer kry en stop. Reg. Onthou, sal jy iemand langs die pad help? Ja of nee? Sal sê vir my, hoekom sal jy, hoekom sal jy dit nie doen nie? Onthou, die verteller het reg gedoen deur sy seentjie. Dink, hulle kan ook vir jou vra, dink jy die verteller het die regte ding gedoen om sy seentjie saam met hom in die reën te laat staan? Dan kan jy sê ja, en as jy sê ja, hoekom? En as jy sê nee, dan sê hoekom sê jy nee? OK. Nou, so het daar toe nou, sy planne toe nou gewerk. En daar stop 'n weldoener. 'n Weldoener is iemand wat ander mense, hy doen goed. Reg, en hy wil niks hê vir sy goeie dade nie. Goed, die weldoener hou stil in 'n geel mini stasiewaantjie. Die weldoener het hulle geveel vra, wat het die weldoener gery? 'n Geel mini stasiewa. Nou, geel mini stasiewa, julle ken almal van Mr. Bean, nê? Julle ken van Mr. Bean. Nou, dit is soos amper soos Mr. Bean se kar, sê ek altyd vir my kinders. Dis amper soos Mr. Bean se kar. So kleinerige karretjie. 'N Geel mini stasie waar hy het net 'n langer boude as. Hy's nie so hy's 'n groter, hy's groter boot as die gewone mini. Hy gee toe nou vir die siek kind aspirine. Hy bied aan om 'n insleepmotor te gaan haal op Humansdorp. So hy gaan 'n insleepmotor is 'n toutrak, nê, is 'n insleepmotor. Hy sê hy nie, hy gaan nou 'n insleepmotor haal op Humansdorp.
Want die tyd was daar nog nie selfone gewees, so hulle kon nie bel nie, daar was nog nie selfone nie. So dit was ook op moeilike tyd. So as jy gaan staan en jy gaan staan, dan moet jy nou maar wag vir iemand om jou te kom help. As iemand jou gaan help. Die inkomste is in die weldoener en die verteller se motor. Daar is geen maas in die motor nie. Daar is klein kindertjies in die motor. So as hulle die ooreenkomst tussen die weldoener en die verteller se motor is, daar is nie 'n ma in nie en daar is klein kinders in die motor. Reg. Na baie ure se gewag, kom die weldoener toe daar aan met die insleepmotor. Hy wil die verteller se motor na iemand se dorp insleep wat naby is. En die verteller sê toe nee, sleep hom na Port Elizabeth toe. Want hy moet sy vrou daar by die lughawe kry die volgende oggend, so dit is nou verder, maar hy sê hy wil PE toe gesleep word met die kar. Nou die rede is die verteller bly in Port Elizabeth, hy moet sy vrou die maandagoggend op die lughawe in Port Elizabeth kry. Die weldoener, verteller en bestuurder van die insleepmotor, kyk na die stikkende motor se engine, en hulle gaan kyk almal toe nou, hulle is baie nuuskierig, en hulle gaan kyk toe nou wat daar aangaan. Verteller stamp die weldoener met sy kop op die neus en met die breek sy bril en hy stamp sy bril af en die bril val op die teer en hy val en hy breek in stukke. Reg. Die weldoener ry sonder sy bril toe nou verder en die insleepmotor sleep die verteller. En die weldoener ja, ry toe nou baie vinniger en hy ry toe nou vooruit. Reg. Nou, die weldoener wil ook niks hê. Vergoeding hê. Hy het gesê nie, hy wil nie geld hê nie, hy soek niks nie, hy het dit nou maar net gedoen, want as jy iets van iemand anders vat, gaan dit drie dubbel van jou af weggevat word. Nou, toe hulle in Van Statens Pas kom, het die weldoener 'n ongeluk gemaak. Reg, toe hulle daar kom, om die draai lê daar 'n klein motortjie langs die pad, op sy dak. Daar is drie huilende kinders tussen die gras, die kindertjies hardloop allemaal daar om die karretjie rond, want hy het nou gerol, hy het ongeluk gemaak. Daar lê 'n man dood op sy rug. Dit is die weldoener. Die weldoener het verongeluk. Hy het geen pols of hartslag nie, sy oë kyk net soos 'n dooie kan kyk. Hy kyk strak na die lig. Hy is dood. Hy lewe nie. Hy het om die draai die pad byster geraak en in die digte mis. Want hy kon nie meer goed sien sonder sy bril nie. Die weldoener se dood is die grootste ramp. Die verteller was dus indirek verantwoordelik vir die weldoener se dood. Die verteller was indirek verantwoordelik vir die weldoener se dood, want hy het sy bril gebreek. Reg. OK. John, het ek vir julle ook die algemene vraag neergesit. Reg? Daarso het ons ook die algemene vraag van die ramp. Ek gaan sommer gou vinnig hier deurgaan. Waar hou die gesin vakansie? Waar het hulle gaan vakansie hou? Hulle was in Houtbaai, nê? Hulle het in Houtbaai gaan vakansie hou. Waar bly die gesin? Hulle bly in Port Elizabeth, nê? Wat is fout met die verteller se vrou? Wat is fout met haar? Sy het 'n bloeiende maag seer. Waarmee het sy vrou teruggekeer huis toe? Hoe het sy vrou huis toe gegaan? Sy het met 'n vliegtuig, nee, sy het gevlieg. Hoe gaan die gesin by die huis kom? Met die motor, nee? Wie was saam die verteller in die motor? Sy kinders. Hoeveel kinders het die verteller gehad? Hy het 3, nê? Waarom huil die kinders? Hulle dink, hoekom huil hulle? As het vir julle gesê, hulle dink hulle ma gaan
dood gaan, nê? Hulle het gehuil want hulle dink hulle maar dis 'n ramp, hulle ma is besig om dood te gaan. Uit watter plek het die verteller 'n dokter laat kom? Hy toe nou, sy vrou is baie siek en hy laat toe nou die dokter wat hulle daar behoud baie het, is nie baie slim nie en hulle kry toe is hy oud. Oud. Toe kry hy 'n dokter uit Kaapstad om te kyk wat is fout met sy vrou. Nou vra hulle vir jou, noem twee redes hoekom die rit per motor moeilik was. Dit het gereën, donker geword, en die kinders het gehuil, kinders het gehuil. Ok. Hoe sou die verteller sy vrou op die lughawe kom? Hoe sou sy op die lughawe kom? Die taxi, nê? Of eintlik die regte Afrikaanse woord is die hier motor. Ok. Dan. Watter rampe het op die volgende dorpe gebeur? Wat het in Houtbaai gebeur? In Houtbaai het die ma siek geword. Sy het siek geword, die ma in Houtbaai. Dis die eerste ramp. In Swellendam. Swellendam het die kleinste eenete, het mos die koors gekry. Op Himansdorp is die aspirine op. Jeffreys Bay het hulle die steenbokkie gestamp, nê? En die steenbokkie het gemaak dat die kar breek. En van Stalens Pas het die weldoener verongeluk is die woord om te sê, hy is dood in 'n karongeluk. So jy kan sê die weldoener het verongeluk. Dis korter om te skryf as om te sê die weldoener is dood in 'n karongeluk. Dis verongeluk is net 'n makliker woord om te sê hy is dood in die karongeluk. OK. Aan watter slim plan het die verteller gedink om die aankomende motors te laat stop? Wat is 'n plan het hy gemaak? Sy oudste seun by hom laat staan in die reën, nê? Wie het stil gehou? Wie het stil gehou? Die weldoener. Waarmee het hy weldoener gery? 'N geel mini stasie. Heel mini stasievaantjie. OK. Waar het die weldoener 'n insleepmotor gaan haal? Hy het die insleepmotor gaan haal op Himansdorp. Reg. Weldoener die insleepmotor gaan haal op Himansdorp. Wat gebeur toe die verteller die weldoener op die neus stamp? Wat het gebeur toe hulle daar in die engine in kyk en hy stamp toe die weldoener op die neus? Wat het gebeur? Die weldoener se bril val af en breek in stukkies, né? Goed. Nou vra hulle vir jou, wat is die grootste ramp? Die grootste ramp is die weldoener wat dood is. Waarom kan ons sê, hierdie is 'n baie belangrike vraag, as hulle die ramp vra, hierdie vraag, hulle is baie, baie lief om hierdie vraag in die eksamen te vra. Waarom kan ons sê dat die verteller indirek verantwoordelik is vir die weldoener se dood? Hy het sy bril gebreek en hy kon nie mooi sien. OK. So dit is die algemene vraag van die ramp. Goed. So
So dit is wat ek vandag vir julle te sê het. Ek hoop julle daarom iets geleer by my en dat die stories nou 'n bietjie makliker sal wees en dat dit nou gaan sin maak vir julle. Ek hoop dit het julle gehelp. Dankie dat julle vandag na my geluister het. Julle moet 'n lekker dag hê en sterkte vir die res van die jaar.